Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, my gids en kaptein. Ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil raad gee, my oog sal op jou wees. Psalm hoofstuk 32 vers 8. Dikwels is die Christelike lewe met gevare omring en plig lyk moeilik om uit te voer. Die verbeelding beeld dreigende ondergang voor en slawerny en dood agter. Tog spreek die stem van God duidelik: gaan voort. Geloof kyk verder as die moeilikhede en gryp die onsigbare, selfs almagtige vas. Daarom kan dit nie verwar word nie. Geloof is die vasklem van die hand van Christus in elke noodgeval. Elke skip wat op die see van die lewe vaar, moet die goddelike kaptein aan boord hê. Maar wanneer storms opkom, wanneer storms dreig, stoot baie mense hul kaptein oorboord en gee hul skip oor in die hand van 'n sterflike mens of probeer dit self stuur. Dan volg rampspoed en wrakstukke gewoonlik en die kaptein word blameer dat hy hulle in sulke gevaarlike waters laat beland het. Moenie julleself aan die bewaring van mense oorgee nie, maar sê: Die Here is my helper. Ek sal sy raad soek. Ek sal 'n dader van sy wil wees. Dit is net so onmoontlik vir ons om kwalifikasie van die mens te ontvang, sonder die goddelike verligting, as wat dit vir die gode van Egipte was om diegene te verlos wat op hulle vertrou het. Moenie jouself aan mense toevertrou nie. Tree op onder die goddelike gids. Jy is deur Christus gekies. Jy is verlos deur die kosbare bloed van die lam. Pleit voor God die doeltreffendheid van daardie bloed. Sê vir hom: Ek is u sin deur skepping. Ek is u sin deur verlossing. Ek respekteer menslike gesag en die raad van my broers, maar ek kan nie heeltemal daarop staatmaak nie. Ek wil hê dat u, o God, my moet leer. Ek het 'n verbond met u gesluit om die goddelike standaard van karakter aan te neem en u my raadgewer en gids te maak. 'n Party in elke plan van my lewe. Leer my daarom. Laat die heerlikheid van die Here jou eerste oorweging wees. Laat elke daad van jou lewe geheilig word deur 'n heilige strewe om die Here se wil te doen, sodat jou invloed ander nie in verbode paaie mag lei nie.